Een van die gewildste keisprodukte was 'n 9 en 11 ry skottelploegreeks wat tydens die 50s in Suid-Afrika bekendgestel is. Weens die sukses van hulle eie plaaslike produksie van verskillende landbou en grondverskuiving masjinerie, het keis teen die laat 1950s meeste van hulle grootskaalse uitvoere gestaak en op hulle plaaslike mark begin fokus. Met hierdie in gedagte en weens hulle goeie verhouding met keis, het Van Niekerk en Krupp toestemming verkry en hulle ontwerp en produksie van skottelploë onder die Piketnaam begin vervaardig. Behalwe die keis saadkus, was die skottels, laars en bande plaaslik deur Van Niekerk en Krupp vervaardig. Met die verbetering van tegnologie was hierdie skottels met saadkuste toegerus en het daartoe gelei dat boere gelyktydig kon ploeg en saai. Ander bekende handelsname soos Massey Ferguson en Sunshine het ook soortgelyke implemente vervaardig en is deur plaaslike maatskappye verkoop. Hoewel hierdie skottelploë baie gewild was, het die vaste buste van die ploë gereeld oor die rowwe Suid-Afrikaanse terrein gebreek. In 1970 het die Australiaanse maatskappy John Shearer 'n nuwe tipe ploeg in Suid-Afrika vrygestel. Hierdie eenrigting ploeg van John Shearer was toegerus met 'n springaksie wat veroorsaak het dat die ploeg makliker oor die harde en skuinsgrond met klippe kon beweeg sonder om te breek. Die John Shearer ploeg was toegerus met 'n veersisteem wat toegelaat het dat elke 2 skottels aan 'n veer onafhanklik oor die ongelyke terrein en klippe kon beweeg. Toe Carel van Niekerk in 1971 by die familiebesigheid aansluit, was een van sy eerste opdragte om 'n soortgelyke model vir Van Niekerk en Krupp te ontwerp. Carel het dadelik die taak aangepak. Carel het toe in 1973 'n skottelploeg prototipe ontwerp. Hierdie veerploeg was met 'n Soilmaster saadkus toegerus. Wat Carel se ontwerp revolusionêr gemaak het, was die byvoeging van 'n spesiale radkas op die agterwiel, wat die aandrywing van die saadkus beheer. Die radkas was deur Hugo Ehlers in die draaibankafdeling gebou. Nog 'n voordeel van die Van Niekerk en Krupp se veerploeg was dat die agterwiele hidrolies verstelbaar was. Op die plaas van Hans Kretschmer van Wittewater en Logner Exen van Melkbosfontein is die nuwe skottelploë deurlopend getoets en gedurende die vroeë 1970s verbeter. Beide boere se plase het op skuinsgrond gelê en was dus die beste toetsgronde vir die nuwe skottelploë. Met die samewerking tussen Van Niekerk en Krupp, sy werktuigkundiges en die boere, het die besigheid vanaf 1974 byna 50 tot 60 van Carel van Niekerk se eenrigting veerploë per jaar verkoop. Met die verloop van tyd was verskeie verbeteringe jaarliks aangebring. Teen 1980 het Van Niekerk en Krupp meer op die ontwerp en verstellings van die saadkuste gefokus. Soilmaster se kuste was goed toegerus, maar wanneer 'n boer 'n verstelling moes maak, moes die hele radkas en kettingsisteem vervang word. In 1983 besoek Carel van Niekerk die SIMA skou in Frankryk met die doel om idees te kry vir die produksie van hulle eie saadkuste. Op hierdie stadium was SIMA die grootste landbouskou in die wêreld en het met honderde verskillende moderne masjinerie en tegnologie gespog. Met Carel terug in Suid-Afrika, het Van Niekerk en Krupp dadelik aan 'n nuwe ontwerp vir die saaduitmeters begin werk. Met die fynere tegnologie kon boere meer spesifieke verstellings aan hulle saadkuste maak en dus 'n verbeterde opbrengs per seisoen behaal. Hierdie het ook verseker dat Van Niekerk en Krupp een van die enigste produsente in Suid-Afrika was wat hulle eie saadkuste plaaslik kon vervaardig. Tussen die laat 1980s en vroeë 1990s het Van Niekerk en Krupp die Piket veerploëns met saadkuste begin toerus. Die Piket ploë en saadkuste was met Carel van Niekerk se saaduitmeters toegerus. Hierdie ontwerp het daartoe gelei dat boere vinniger en meer akkuraat kon saai terwyl hulle ploeg. Van hierdie masjiene was toegerus met 'n skoffeltand aan die voorkant van die masjien wat die harde grond losser gemaak het. Direk na die skoffeltandjies wat deur 'n hidroliese sisteem beheer was, het die ryskottels en saad gevolg. Die grond was dan weer met 'n eg bewerk. Hierdie prototipe is gesien as een van die voorlopers van die Piket Planters wat mens vandag kry. Na 'n lang periode van deurlopende droogtes tydens die 1970s en 1980s, het al hoe meer landboukundiges daarin gewerk om boere van minimum grondbewerking bewus te maak. Hierdie het plaasgevind in 'n breër konteks van wêreldwye implementering van bewaringslandbou en algehele grondbewaring. Bewaringslandbou beoog om gebruik te maak van wisselbou, minimum grondversteuring en die gebruik van dekgewasse. Waar boere gewoonlik grond geploeg en omgekeer het,
was die idee nou om so min as moontlik aan die grond se struktuur te verander. Verkope van ploë en het begin daal weens die toename in die implementering van minimumbewerking landboumetodes. Hierdie tegnologie het vir baie lank onbekend gebly, maar dit is interessant om te noem dat van die eerste minimumbewerking planters al van 1953 deur die International Harvester Company geproduseer is. Slegs 2 jaar later en weens lae verkope is die produksie van hierdie baanbrekende planters gestop. Die rede vir sy lae verkope was 'n kombinasie van 'n gebrek aan effektiewe gifstowwe en die onbekende erns van gronderosie en onvrugbaarheid weens die oorbewerking van grond. In die vroeë 1990 sien Carel van Niekerk 'n gaping in die mark. Alhoewel daar goeie ingevoerde minimumbewerking planters op die mark was daar weer eens 'n gebrek aan plaaslike ontwerpe. Meeste boere wat bewaringslandbou toegepas het geen bewerkingskyfplanters van oorseese produsente soos Moor ingevoer. As gevolg van die harde Suid-Afrikaanse terrein het baie van die vroeë ingevoerde planters gebreek. In 1992 begin Van Niekerk en Krupp aan hulle eerste Piket Planters werk. Waar 'n saaimasjien van tevore net in losgemaakte grond kon saai, het die nuwe tegnologie van 'n piketplanter sterker skottelbuste gehad en kon verseker dat die saad direk in die grond geplant word. 'n Drukwiel het dan gevolg en die grond mooi om die saad gekompakteer. Die eerste piketplanter was deur Carel van Niekerk en Pier Matthee ontwikkel en was die PM Piket Planter genoem. Pier Matthee was 'n kundige by die Suid-Afrikaanse Departement van Landbou. Die piketplanter was 'n 24-ry skottelplanter en was gereeld op die plase van piketberg boere getoets. In 'n era sonder internet was die ontwikkeling van die PM planter 'n spanwerkpoging tussen Van Niekerk en Krupp en sy kliënte. In 1995 word die 24-ry piketplanters op grootskaal geproduseer. Hierdie planters is die voorloper van die gespesialiseerde planters wat Piket Implemente vandag produseer. Met 90 jaar se geskiedenis, ingenieursvernuf en jarelange samewerking tussen Van Niekerk en Krupp en sy kliënte, vervaardig Piket Implemente vandag nog van die top gespesialiseerde landbouplantermasjinerie reg oor Suid-Afrika. Hiermee bedank ons hartlik al ons loyale werknemers en kliënte vir hulle ondersteuning en bydrae deur die loop van Niekerk en Krupp se 90 jaar van genade.